Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels 'n bietjie teater vanmôre. Ja, dis hoogtyd dat jy weer by die teater uitkom. Die verhoogproduksie Hot Mikado is binnekort te sien by die Fairtree Atterbury Theater hier in Pretoria. Klipgooi en drie katswaaie hier van die ateljee af. Die akteurs Jacques Gombald en Gert-Jan Holshausen, asook die medevervaardiger Klaus Louw Jansen van Vuuren is hier by ons vanmôre. Ons gesels oor die produksie, waar dit is, hoekom dit is en wat dit is. Goeiemôre, manne. Goeiemôre. Môre. Welkom by die Groot Ontbyt. Dis lekker om drie kreatiewe siele op die bank te hê vanmôre. Kom ons begin eers by Hot Mikado. Wat op dese aarde is Hot Mikado vir die mense wat nie weet nie? Wel, Hot Mikado is 'n musical en is 'n komedie. Is in 1885 geskryf. So lank terug. Kan jy glo? En dit is Gilbert and Sullivan en dis toe verwerk. En glo vir my, dit is vermaaklik, maar dit is 'n skouspel. Dit is 'n skouspel, dit is 'n musical, beweging, dans, musiek en natuurlik spel ook. Maar Ek sing 'n solo, my vriend. so wat, dis wat ek wil wonder. Waar, Jacques, waar pas jy in die speletjie in? Okay. My goeie vriend Gert het my gekontak. Hy het gehad ek moes regie doen, hè? Ja. En ek kan nie, want ek is te besig. En ek het regtig, maar tot ek hulle hart gehoor het, hoe Deidré van Shanghai hierdie hele produksie finansier, nê? Nee? Omdat hulle teater wil terugbring, die passie vir teater. Peer, ek het die voorreg gehad om jou derdejaarsproduksie van die Vroue Landbou Unie by Tikkies te sien. Karel Trichardt het my gebel en gesê, kom kyk na hierdie man. Hy weet van baie meer as wie jy dink. Wow. Ja. En teater, ek weet, ek sê altyd, film is besig om na klein skermpies toe te gaan, nê? Nee? Wat van daai groot belewenis, want teater, film loop eintlik leeg. Dis tyd om terug te kry. En wat Gert-Jan hulle vir my gesê het, is ons wil die ou teatergangers terugkry in die teater en ons wil 'n nuwe generasie teatergangers kweek. En dis hoekom Hot Mikado. Tjoe. Dis mooi. Ek Klaus, jy weet, hy noem nou so 'n bietjie van dit is julle hart, maar dis nou nie die eerste produksie wat julle Nee. jy weet besig mee is nie. Vertel ons bietjie meer van die produksie maatskappy. So ons het begin so rondom 2018 en die idee was teater wat toeganklik is vir almal. Ons het begin met My Fair Lady in die destydse Brooklyn Theater toe hulle nog bestaan het en toe doen ons Fiddler on the Roof. Openingsdatum sou die 20ste April 2020 gewees het. So natuurlik kan ons net dink hoe daai enetjie gegaan. En toe daarna, na COVID verby is, het ons Joseph and His Amazing Technicolor Dreamcoat gedoen met Willem Botha wat Joseph gespeel het. Dit is 'n ongelooflike ervaring. En laas jaar Wizard of Oz. Maar ek dink wat Full House uniek maak, is anders as die groot professionele teatermaatskappye werk ons nie slegs deur agente as ons begin audisies doen nie. Ons het agtergekom daar's 'n groot gaping. Dis 'n bietjie van 'n catch-22 as jy in die teater of in toneelspel werk is. Jy kan nie 'n agent kry as jy nie werk nie, maar jy kan ook nie werk sonder dat jy 'n agent het nie. Daar's soveel ongelooflike kunstenaars, akteurs, sangers, dansers wat direk uit universiteit of college uitkom en hulle weet nie waar om te begin nie. Hulle kort 'n spasie om in te breek in die mark in. So ons het baie professionele akteurs soos Jacques, en ouens wat agente het en wat besig is om baie lekker naam te maak vir hulle self en al klaar 'n lekker naam het, maar daar's ook ouens wat nou net klaar geswat het of dalk nou nog in daai laaste stukkie van hulle derde jaar is en hulle kry 'n gaping. En dit is nogal iets waarop ons baie trots is die hoeveelheid mense wat al kon aangaan en in die industrie inbreek wat uit Full House Productions se produksies uitkom. Gert-Jan, vertel ons 'n bietjie van die musiekblyspel. Want mense hoor Hot Mikado en dink hulle Gilbert en Sullivan of hulle dink aan dis seker 'n ou tydse besigheid hierdie. Maar dis nie wat jy in gedagte het. Nee, iemand het gesê en ons het hom nou gecoin as een van ons sê goed, dis nie jou ouma se operette nie. Maar jou ouma gaan dit ook geniet. So nee, Hot Mikado is groot pret. Dit is tipiese Britse komedie. Dit is eintlik geskryf vir Brittanje en hulle korrupsie en goed in 1885, baie relevant tot Suid-Afrika 2026. Alles werk, alles is goed, maar alles val eintlik uitmekaar uit. Bandjies, boeties, daai goed. En is al hierdie kinkels in die kabel wat die hele tyd gebeur en die arme akteurs of karakters op die verhoog moet al hierdie kinkels probeer ontknoop. Groot pret vir die hele gesin, baie goeie dans en sang en lekker lag. Jy het voorheen verwys, Jacques, na die feit dat julle mense probeer terugkry in die teater. Ons almal probeer mense terugkry in die teater. Wat maak teater anders as 'n klein skerm of die groot skerm? Wat maak teater meer van 'n ervaring? Dit, Peer, is baie goeie vraag, want dit het ek self begin vergeet tot hierdie produksie toe. Ja? Die grootheid van teater, die skouspel en die lewendigheid daarvan. Jy weet, jy as akteur of jou gehoor gaan deur 'n proses wat hulle noem the willing suspension of disbelief. Hulle sit in die teater en hulle vrywillig koop in dat dit wat hulle sien waar is. En daai is magic. Ja. So die magic van teater lê daarin dat jy jouself kan inleef in hierdie karakters en hierdie storie en die vermaaklikheid daarvan en die grootheid daarvan. En die Atterbury Theater, hallo. Die aand waar jy daar is, dat jy maak 'n aand daarvan. Absoluut. Ja. Verseker. Iets wat ek wil bysê, ekskuus. Ja. Weet julle hoe groot tienertoneel is in hierdie land? Ja. Ja. Dit is enorm, veral omdat dit deur skole gedryf word, deur 'n klare stelsel het, né? Nee? En my dogtertjie was verlede jaar en toe ek daar so was en wat daarna? En hier kom hierdie maatskappy Full House, 'n vrou uit Shanghai uit finansier dit. So ons vra regtig dat die gehoor en die luister, die kykers luisteraar. Dit sal ondersteun, want dit is groter as ons. Ja. Vertel ons bietjie van die hele beplanning, repetisieproses, hoe dit werk tot julle dit op die planke sit uiteindelik. Kyk, dit is nou nogal 'n uitgerekte enetjie daai. Beplanning begin gewoonlik omtrent 'n jaar voordat enige iets deur enige iemand gesien word. Musiekbeplanning, teksanalise en dan audisies. Hoe vind ons ons mense? Hoe vind ons ons sterre? Vra hulle eers om die regie te behartig en dan sê hulle nee. En dan natuurlik begin die repetisieproses. En baie van ons akteurs het ander werke en is besig met ander dinge deur die dag, so ons repeteer in die aande. So dis 'n bietjie van 'n langer repetisieproses en dan natuurlik begin die musiek so stadig aan verbykom, soos vir die koreografie bymekaar kom. Pinto Ferreira is ons koreograaf, so aan die een kant sit hy en werk en maak pragtige dansstukke bymekaar en Iranay de Beer, die musiekvervaardiger, sit aan die musiekregisseur, sit aan die ander kant en dan begin die elemente nou so in hierdie laaste paar weke bymekaar te kom. Want vandag trek ons in die teater in vir Woensdag aand se opening. Vandag al. Alla wêreld, en Woensdag is die opening. Inderdaad. Ja, genade. Gert, jy het nou verwys na die feit dat dit 'n baie aktuele, daar's baie aktuele onderwerpe in hierdie musiekblyspel wat ook hier by ons in Suid-Afrika op hierdie stadium geldig is. Hoeveel, soos die Engelse sê, liberty vat 'n mens met die teks? Hoeveel is daar plekke wat jy die teks, wat 'n mens die teks so 'n bietjie kan tweak net om, jy weet, so iets meer relevant op ons situasie te verwys, of hoe maak 'n mens? Kyk, ons sê dit nou van die rekord af, né? Nee? Ja. Ek hoop nie Dalro en so aan luister nou Nee, nie. hulle luister gewoon. Nee, ons volgens kontrak moet ons hou by die wat ons kry, maar ons vat baie liberty. Want ons verwysings na in Hot Mikado is daar verwysings na Amerikaanse politikuste en so aan van die 1930s, 40s wat Suid-Afrikaners nie meer mee Wat gaan. nie relevant is vir Presies, so ons het bietjie relevante sangers, politikuste, Ek dink almal. pastore Ja. en so aan, net bietjie in van die liedjies en so aan ingesit om dit baie relevant vir Suid-Afrika te maak en te wys dat 'n storie wat uit 1885 kom nog steeds vandag in ons wêreld relevant is. Dat daai temas universeel is oral. Ek Net net so. so daar inlas. Ek dink Gert-Jan is nou eintlik besig om baie beskeie te wees. Hy's ook in die show en hy speel die Lord High Executioner. Oeh. Wat 'n hele pragtige showstopper nommer het oor sy lysie van mense wie se koppe hy wil afsny. En dit is nou juis in hierdie lysie van weet, verkeerde mense wat hy nou sy liberties gevat het. En luister, dit is 'n absolute hoogtepunt in die vertoning en ek dink nie enigiemand moet dit mis En die nie. Mikado verwag van hom om binne 'n maand 'n kop af te kap, want hy was lanklaas 'n kop afgekap. Maar hy kan nie 'n vlieg doodmaak nie. Nee, hoe self persoonlik. So, dis wat hy kan nie eers 'n vlieg doodmaak nie. So hy weet nie eintlik hoe om dit te doen nie. Hy het net Mikado, wel, hy het net executioner geword. Omdat die Mikado nie so het flirting, wat is flirting? Flankeerdery, nê? Nee. Ja. 'n Wet, jy mag nie flankeer in Japan nie. Jy mag Anders nie. word jou kop afgekap. Ja, en toe flankeer die manne in Titipu, die dorpie waar dit afspeel. En toe het hulle vir Coco, wat eintlik die tailor is, daar gesit en gesê, nou is jy Lord Executioner, want jy het ook geflirt. So as enige van julle se kop afgekap word, moet Coco se kop eerste afgekap word. Twee is baie kinkels. Ek Die is al dorp klaar deur mekaar. Wat is die dorp se naam? Titipu. Titipu. Okay, op daai noot. Ja, nee. Ons bietjie hoor wat jy sê, dit begin Woensdag. Dis familievriendelik. Dis familievriendelik. Dit is Baie familievriendelik, ja. Woensdag, né? Ja. Yes. Hierdie Woensdag. Inderdaad. By die Atterbury Fairtree Theater. Hoe lank gaan julle? Dit is slegs tot Maandag, 5 tot 9 Sondag. Augustus. Dis 'n Sondag. kort run tot Sondag. Ja. 5 tot 9 Augustus, lekker kort run, hoë intensiteit. Ordentlike musiekblyspel. Dankie meneer dat julle draai kom maak. Dit is baie lekker om julle te gesels. Alle sterkte vir die show. Ons kan nie wag om dit te sien nie. Baie Baie dankie. dankie. Nou ja, hierdie manne gaan intrek vandag in die teater. Hulle gaan hulle self nog flou werk en hulle het vroeg begin vanmôre. Dis aan Jacques Gombald, die ster in die produksie. Net soos Klaas sê, Klaas Louw Jansen van Vuur en Gert-Jan Holshausen vir Hot Mikado by die Atterbury Fairtree Theater. Nou, ons is nou terug. Dan is dit tyd vir die nuus en vir die weer.